Ons onderwerp vandag is, teëspoed is loutering. En ons lees uit 1 Tessalonisense 3 vers 1 tot 5. Gister het ons gesien hoe Paulus na die gemeente in Tessalonika verlang het. Dit was echter vir hom onmoontlik om daarheen terug te gaan om hulle te gaan sien. Hy het geweet dat hulle geestelike hulp nodig gehad het. Maar hoe nou gemaak? Toe stuur hy vir Timoteus in sy plek. 'N belangrike aspek van ons geloofslede waarmee ons moet rekening hou, is die feit dat ons ook stormwater moet verwag wanneer ons geloofsbootjie oor die meer gly. Dis dan wat jy baie strategies moet beplan. Toe Paulus en sy geselskap die evangelie in Tessalonika verkondig het, het hulle in die moeilikheid beland. Enkele Jode het onder hulle prediking tot geloof gekom, maar die res was baie skepties. Toe het die manne maar vir die Grieke beginne preek, en 'n groot aantal van hulle het tot bekering gekom. Dit het die Jode die harnas ingejaag, en hulle het beginne kwaad stook. Hulle huur 'n klomp leegleers om 'n betoging op tou te sit, en so bring hulle die hele stad in beroering teen Paulus hulle. So erg was dit dat Paulus, Silas en Timoteus inderhaas in die nag uit die stad uit moes sluip uit vrees vir hulle lewens. Die gemeente het hulle na Berea toegeneem, maar ook daar het hulle in die moeilikheid gekom, want die jaloerse Jode van Tessalonika het gehoor dat hulle daar was en dat hulle die evangelie ook daar suksesvol verkondig het. Toe doen hulle presies dieselfde ding as in Tessalonika en stook 'n opstand in Berea. Weereens moes Paulus vlug vir sy lewe en hy vertrek na Athene. Hierdie slag laat bly hy egter vir Timoteus en Silas in Berea agter om die werk so stilletjies voort te sit. Timoteus is later teruggestuur na Tessalonika om die gelowiges te help en deur briefwisseling kon Paulus met die gemeente kommunikeer en hulle so versterk. Dikwels dink mense dat alle probleme aan sonde of klein geloof toegeskryf moet word. Ons moet verwag dat daar teëspoed sal kom as ons ernstig is oor ons werk vir die Here. En ons moet voorbereid wees daarop. Wanneer beproewings en teëspoed oor ons lewens kom, gebruik God dit gewoonlik juis om ons te versterk in ons geloof. Probleme maak dikwels vir jou nuwe deure oop. Moenie in sak en as gaan sit as dit jou tref nie, maar maak werk daarvan en as dit moontlik is, laat die teëspoed vir jou werk. Baie mense aanbid 'n gelukbringer God. Hulle glo dat die Here alle vorms van teëspoed van hulle sal weghou. God beloof nie dat hy nooit teëspoed oor jou lewe sal toelaat nie, maar wat hy wel beloof is, dat hy jou sal beskerm en krag sal gee, selfs wanneer die teëspoed jou tref. Psalm 23 stel dit so treffend. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. In die ou vertaling staan daar, selfs al gaan ek deur die dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Onthou ook wat Jesus gesê het in Matteus 5 vers 11, geseend is julle, wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en al wat sleg is van julle sê, wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Ons moet dalk eerder teëspoed in die lewe van 'n gelowige sien as 'n smeltkroes. As ons kyk na die proses om goud te suiwer, dan weet ons dat gevaarlike chemikalieë gebruik moet word, soos kloor. Boonop moet die goud ook gesmelt word teen 'n baie hoë temperatuur
meer as 1000 grade Celsius. Maar, wanneer die goud deur hierdie proses is, dan is het feitelik 100% suiwer. 'N kosbare en baie gesogte metaal. In skrille teestelling hiermee is 'n vullishoop. In Bybelse tye is vullis verbrand. Dit het die vullis totaal vernietig en in 'n rook laat opgaan. Daar bly niks meer oor as waardelose stinkende as nie. Dis nie God se doel met die gelowige wanneer daar teëspoed oor jou lewe kom dat jy soos vullis vernietig word nie, maar eerder dat jy soos goud gesuiwer word. Sodoende word jy meer bruikbaar vir God se koninkryk en terselfdertyd lewe jy nader aan hom. Ten slotte moet ons ook rekening hou met die duivel, die verleier. Paulus was bekommerd dat die duivel dalk sy sin sou kry in Tesalonika. Alhoewel Jesus reeds die duivel oorwin het, probeer hy steeds om gelowiges van Jesus af weg te rokkel. Ja, in Tesalonika het die duivel sekerlik hard probeer om al Paulus se planne in die wiele te ry. Aanvanklik het sy poging suksesvol gelyk, toe Paulus na slegs 'n kort rukkie daar moes vlug en die gemeente aan hulle eie lot oorlaat. Maar, het dit hulle vernietig? Nee, beslis nie. Dit het hierdie mense eerder geleer om op hulle eie voete te staan. As hulle wou oorleef, kon hulle nie eers wag totdat 'n dominee beroep was nie, om hulle te kom leiding gee nie. Daar was nie een om te beroep nie. Nee, hulle moes self die ding doen. En hulle het dit baie goed reg gekry, want al wat nodig was, was dat Timoteus later net 'n bietjie kom hand bysit vir 'n rukkie om hulle geloof te versterk en hulle moed in te praat. Paulus se goeie raad in Efesiërs 6 vers 11 tot 17 is om die volle wapenrusting aan te trek om die duiwelse aanslag af te weer. Gebruik dan selfs die duiwelse aanslag om jou sterk te maak en te laat groei in die geloof. Kom ons bid. Here, dankie dat ek ook dikwels beproef word en vir die moeilike tye wat oor my lewe kom. Ek is dankbaar dat U my deur alles dra en my daardeur sterk maak vir U koninkryk. Amen.